Tannie Petro Reynolds. Tannie Petro het diep spore in Pongola getrap, van naaldwerk tot bak en soveel meer. En tog was Tannie Petro se verhouding met die Here vir my so besonders. Sy het my gereeld van vryheid af gebel met nog 'n Bybelteksie wat ek vir haar moes uitklaar. En dan het sy altyd gesê dat sy jammer is as sy lastig is, want sy het nie iemand daar wat sy kan vra nie. En tog was dit vir my wonderlik geweest om iemand wat al 90 jaar oud is, nog steeds te kon leer uit die Bybel uit. Nou neem ons afskeid van haar. Psalm 121. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel slymer nie in nie en slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie en snag sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Vers 1 en 2. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. In daardie tyd is afgode op hoogtes en berge aanbid, want het die mense geglo, jy moet altyd opkyk na jou afgod. Nou kom die skrywer van Psalm 121 en sê, ek kyk nou op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? Hy sê, ek kyk na al hierdie afgode, van almal rondom my en ek soek hulp, maar ek kan sien dat nie een van hierdie afgode hulp kan gee nie. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? Beslis nie van enige van hierdie afgode nie. Waar kom my hulp vandaan? Vers 2 sê, my hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. My hulp kom nie van die hoogtes af nie. Nee, my hulp kom van die Here af, wat ver bo hierdie hoogtes en afgode is. My hulp kom van die God af, wat nie net die hoogtes gemaak het nie, maar ook die hemel en die aarde. God is die skepper, afgode is mensgemaak. God beskerm, afgode moet beskerm word. God slaap nie, afgode is leweloos. Mense aanbid goed soos die son en die maan. God is die skepper van die son en die maan. En omdat God skepper is, nooit moeg word nie, jou beskerm en bewaar, dan kan ons mos net met al ons vreugdes en met ons hartseer na God toe gaan. God is by ons, nou en vir altyd, sê Psalm 121. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Christus is die Here. Hy is die eerste en die laaste, die begin en die einde, die Alfa en die Omega. Hy is die onderhouer van die skepping, die skepper van alles wat is. Hy is die argitek van die heelal, die bestuurder van tyd en ewigheid. En tog het hy aan die kruis gaan sterf sodat jy kan lewe. Hy het gesterf sodat jy die ewige lewe kan hê. Ons is nie gered omdat ons sulke goeie mense is nie. Ons is ook nie gered omdat ons soveel goeie dinge doen nie. Ons is gered omdat ons vrygespreek is, en ons is vrygespreek op grond van dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Kom ons sing eers O Heer my God voor ons voortgaan. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. Hoe Heer u sorg vir klein, vir groot, vir alles, en u sorg dag na dag vir my, u kind. Dan moet ek juig, my redder en my God, hoe groot is u. is U. Want deur die hele skepping klink dit saam. O heerlik Heer, U grote naam. U seun word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. U maak ons deel van al U grootse werke. U laat ons bid, Heer, dat U ryk mag kom. En kom U weer in heerlikheid op wolke. Maak U volkome met U eiendom. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. O heerlik Heer, U grote naam. Dan moet ek juig, my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. O heerlik Heer, U grote naam. Psalm 73 vers 26 sê, al is ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte, aan hom behoort ek vir altyd. Psalm 23, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. In albei hierdie gedeeltes gaan dit oor die versorging van die Here. In albei hierdie gedeeltes gaan dit daaroor dat ons in God se hande is. Psalm 73 vers 26. Al is ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte, aan hom behoort ek vir altyd. In Psalm 23 vers 4. Selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hierdie gedeelte spreek ons aan in alles wat met ons gebeur. Hierdie gedeelte praat baie realisties oor die lewe. Dit praat met ons oor die wêreld soos ons hom ken. Dit teken vir ons die wêreld met al sy fasette. Ons sien daarin ons eie voorspoed. Ons merk ook ons eie teenspoed op. Ons proe daarin die soet, suur en bitter van die lewe. Ons ervaar hierin ons eie pyn en verdriet. Maar ons sien ook ons eie vreugde en plesier en ook dit wat vir ons wag. Psalm 23 begin op 'n baie positiewe noot. Alles bruis van oorvloed en geluk. Ons lees in vers 1, ek kom niks kort nie. In vers 2 en 3, hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hierdie gedeelte van die Psalm laat ons wel vergeet van die harde, naakte werklikheid rondom ons. Al wat ons hoor is die waters van vrede wat kabbel en rus en vrede en geluk en nogmaals vrede bring. En tog is daar nog meer as dit. Ons is die eregaste by hierdie geleentheid, sê Psalm 23. Die gasheer is die herder. In vers 5 sê Dawid van hierdie herder: "U laat my by 'n feesmaal aansit. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid." Wanneer ons na die herder se feesmaal kyk, dan kan ons nie anders as om God te prys vir dit wat hy ons aanbied nie. Daar is genade, liefde, omgee, veiligheid, verlossing, totdat ons ervaar dat ons beker oorloop. Ons kan nie anders as om te bely nie: Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Maar hierdie Psalm het ook 'n ander kant, 'n donker kant. Vers 5 praat van teenstanders wat toekyk. Dit is die begin van 'n donker wolk wat die feesmaal atmosfeer gaan versteur. Dit gebeur soms in ons lewens dat dit vir ons lyk asof al die gawes wat ons by die feesmaal ontvang het in 'n oogwink verdwyn. Dan kom tye in ons lewe dat dit lyk asof die swaarkry en hartseer ons uitgesoek het om ons te kom tart. Alles denkbaar wat verkeerd kan gaan gebeur. Waar ons nog die soet smaak van die feesmaal in ons mond het, proe ons skielik die suur of bitter wat al die lekkerte wegneem. Skielik is die feesmaal verby en in die plek daarvan is daar hartseer, pyn en eensaamheid. Dit lyk asof ons feesmaaltafel leeg is. Die Psalm skryf sy laagtepunt in vers 4. Hier lees ons van die donker dieptes. Dit is die donkerte van die dood. Die ou vertaling praat van die dal van doodskaduwees. Die mens is nou in sy oënskynlik laaste fase van sy menswees, die dood. En in hierdie dood word die mens van alles gestroop, ja selfs van sy liggaam. Die vraag wat ons vir mekaar moet vra is: sal die goeie herder sy eregas nou alleen laat? Sal hy toelaat dat hierdie feesmaal sommer net tot niet gaan? En die antwoord op hierdie familie en vriende is doodeenvoudig nee. Psalm 23 sê: Selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Psalm 73 vers 26 sê: Al is ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte, aan hom behoort ek vir altyd. Dit klink ongelooflik, maar die goeie herder God is selfs in ons dood teenwoordig. In Johannes 10 vers 11 staan daar: Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Die goeie herder het reeds op Golgotha vir ons deur die doodsdal gegaan, sodat ons wat hom moet volg dieselfde pad maklik sal vind. Jesus Christus het die dood oorwin en daarom kan die dood ons nou nie meer terughou van die Here af nie. God bly die gasheer. Daarom weet ons dat ons nie alleen in die dood is nie. Jesus Christus, ons goeie herder, is saam met ons. En omdat hy saam met ons is, weet ons dat ons net soos hy ook die bande van die dood sal afgooi. Die dood is glad nie meer die laaste antwoord op die lewe nie. Die doodsdal is glad nie meer so eensaam nie. Selfs daar waar liefdevolle hande nie meer kan help nie. Selfs daar waar die getrouste vriend nie meer kan gaan nie. Selfs in die doodse bande, ja oral is my God. Maar dit is nie waar dit ophou nie. Jesus Christus is nie net saam met ons in die dood om ons te troos nie. Nee, hy het ook uit die dood opgestaan en daarom sal hy ons uit die dood uitlei. Hy wat gelei, gesterf het en op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, hy is ons goeie herder en hy sal sorg dat ons ook uit die dood opstaan. Die doderyk en al die verskrikking wat dit inhou, is deur Jesus Christus vernietig, sodat die dood ons nie meer kan vashou in sy kloue nie. Ander kan die dood, onheil van die dood, skyn 'n helder lig. Dis die lig van die goeie herder wat ons deur die doodsdal gaan lei. Daarom hou moed. Psalm 73 vers 26: Al is ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte, aan hom behoort ek vir altyd. Psalm 23 vers 6 sluit hierby aan, as dit sê dat ons op pad is na die huis van die Here, waar ons tot in die lengte van dae sal woon. Ons lees in Johannes 14: Ek gaan om vir julle 'n plek gereed te maak. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. En daar familie en vriende gaan die feesmaal voortgesit word. Ons het in Psalm 23 gesien dat die lewe somtyds 'n vreugdevolle feesmaal is, maar dat dit ander kere 'n gevreesde donker doodsdal is. Ons moet God loof en dank en prys dat hy die gasheer by die feesmaal is. Dat dit hy is wat vir ons geluk en voorspoed en vreugde bring. Maar ons moet hom ook loof en prys en dank dat hy ons nie in ons donker tye alleen laat nie. En dat wanneer die vyand kom, hy steeds soos die ware gasheer ons ook daarteen sal beskerm. Ons het rede om God te loof en tot sy eer te leef, selfs by 'n geleentheid soos hierdie. Want ons weet dat daar nie net vir ons 'n feesmaal voorberei word nie, maar dat ons aan die gasheer se tafel sit. Deuteronomium 32 vers 11 en 12 sê: soos 'n arend wat sy kleintjies uit die nes uitskop, oor hulle fladder en hulle vang op sy vlerke wat hy oopsprei, soos 'n arend wat sy kuikens op sy vlerke dra, so die Here, net hy alleen, sy volk gelei. Daar was nie 'n ander God by hom nie. God was nog altyd by julle, en dit sal ook so wees in die toekoms. Amen. O Here, ons wil vir U dankie sê. Ons wil vir U dankie sê vir 90 jaar in Tannie Petro se lewe. Ons wil vir U dankie sê dat U haar geseën het, dat U vir haar U genade gegee het, dat U haar altyd gedra het en beskerm het en dat sy dit altyd geweet het. Ek bid vir almal wat agterbly. Mag U hulle toefou met U liefde en genade. Mag hulle weet en besef dat U hulle herder is en dat ons geen vreugde of vrede kan hê as ons nie by U is nie. Help ons daarmee, Here. Amen. Nadat ons die seën ontvang het, sing ons die oorwinningslied. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas basuine, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan.